Hallo julle. Ag, die woord is 'n lekker avontuur. Elke dag is daar nuwe stukkies wat ons kan lees en ons kan ryk maak. Ek wil graag hê jy moet 2 Korintiërs 9, sommer die hele hoofstuk gaan lees. Dit gaan oor om te gee, maar dit gaan ook oor finansies. En een van die goeders wat daar staan is: die Vader voorsien saad vir die saaier en brood om te eet. So brood word gesien as daardie daaglikse behoeftes wat ons het. Ons kos, ons petrol, ons blyplek, ons daai goed. Dit is brood. En dan saad vir die saaier. Ons moet vrygewig wees. Hy gee vir ons meer as genoeg, sê sy woord, sodat ons vrygewig kan wees en te alle tye verander met 'n vreugdevolle hart kan gee. En wanneer ons dit doen, dan word die Vader geëer. Het jy al iemand gesien wat so waar gebid het dat die Vader vir hom vandag moet voorsien? En dan kom iemand anderster, dalk jy of dalk iemand anders, want jy hoor 'n getuienis van hulle en bring hierdie presiese bedrag wat hulle nodig gehad het, dalk vir die dokter, dalk vir kos vandag, of bring kos by hulle na hulle toe. Oeg, en dan word die Vader verheerlik. En dis wat ons wil hê. Ons word nie verryk of geseën vir onsself nie. Ons word geseën sodat ons 'n seën vir ander mense kan wees. Mag ons vandag uitkyk na waar ons die Vader se liefde aan ander kan uitdra deur dit wat hy vir ons gee en slegs in gehoorsaamheid vir daardie mense wat hy op ons harte sit. Help. Ek hoor graag wat jy vandag gaan doen om iemand te help. Dalk is dit 'n broodjie, dalk is dit wat ook al. Dalk is dit net luister na hulle vandag. Tot volgende keer.